8de Junie 2017. Plet in helle brand wat nou tans die gang is. Ons sê dit gistermôre 11:00. Dit is nou net so voor 7. Die 8de Junie. Dit lyk nie goed nie. Robberg. Gardens. Kaldrein. Hier is trend so 300 meter van ons huis af. Waar ons nou staan. Die kant toe waar ek donkerder is, Robberg.